Goeiedag. Welkom bij hierdie gedeelte van BSG Studies. Ik is meneer Trevor Forbes, wat hierdie les vanmiddag vir julle gaan aanbied. Hierdie les gaan bestaan uit twee dele, kwaliteit 1 en kwaliteit 2, wat ons weer gaan doen. Ik hoop julle soveel die lesse geniet en in hierdie moeilike tyd het julle deelname gehad in hierdie lesse en het het baie baat gevind. Maar voor ik verder wil enigszins voortgaan met hierdie lesie, wil ik my medeleders, daar al die pad van Langenhoven, bekendstel aan julle, laat hulle dit gauw self julle doen. Leders, stel julle self bekend. Hallo julle, ek is Hendrik Louis Vree, matriekleerling van Hoërskool Langenhoven. Hallo julle, ek is Pieter Els, matriekleerling van Hoërskool Langenhoven. Daar het julle maats, ons gaan onmiddellik met hierdie lesie begin en kom ons spring weg met vandagse les wat 'n tamaleekie, tamelike tamaleekie is vir onderwijzer en leder, maar daar is lekker goeie nuus dat as jy baat vind by hierdie les, sal jy makkelijk verstaan en hy gaan jou nie vang in eksamen nie. Hierdie gedeelte kom uit besigheidsbedrywighede uit en jy moet dit verstaan. Kom ons begin hierdie lesie. Ja maat, jy gaan ons. Ek lees gauw, vandag wil ons doen gehalte van prestatie, baie belangrik. Ek lees gauw hierdie stukke, hier kan julle alles sien, al die logo's, Samsung, Sony, BMW, Apple, 4K, allemaal het te maken met kwaliteit. Hierdie gedeelte is Henry Ford wat sê, a business that makes nothing but money is a poor business. As, en dis een ware, gesegde daardie, as besighede net vir geld soek en niks, nie eers die kliënt tevrede wil stel nie, is die onderneming in 'n probleem en hy gaan nie lang staan nie. A business that makes nothing but money is a poor business. Kom ons kyk, hierdie gedeelte val uit onder gehalte van prestatie, hy kom onder besigheidsbedrywighede, ek noem hierdie gedeelte wat julle voor julle sien, die besigheidsstudies Bybel, want dit is 'n rigting pasaanduider, 'n rigtinggewer vir julle om dop te hou in die eksamen en dit te gebruik ook as 'n tegniek om te leer besef wat onder elke afdeling aangaan, die B, die O, die R en die G. In hierdie gedeelte vandag, gehalte van prestatie, val onder besigheidsbedrywighede. Wat moet ek en jy ken? Ek en jy moet die volgende weet, wat is kwaliteit gehaltebeheer, die gehalteversekering, gehalte prestatie, gehalte bestuurstelsels, verduidelik die voordele van 'n bestuurstelsel, van goeie gehalte, verduidelik bespreek hoe kwaliteit van prestatie kan bydra tot sukses en of die mislukking van elke besigheidsfunksie. Omskryf kwaliteit, die gehalte aanwysers vir elke besigheidsfunksie, en dan moet jy ken, by les 2 gaan ons 'n groot gedeelte van dit doen, bespreek die volgende elemente van totale gehaltebeheer, TGB, deurlopende vaardigheidsontwikkeling, onderwys en opleiding, spanwerk insluitend die belangrikheid van kwaliteit gehaltekringe, totale kliëntetevredenheid, topbestuursbetrokkenheid of verbintenis, betrokkenheid van alle werknemers, mensgebaseerde bestuur en dan voldoende finansiering en kapasiteit. Dan is daar die BDKH-model of die BDKA-model en ons gaan daarvoor verduidelik hoe TGB impak kan hê op die vermindering van koste, vergelyk die impak van die elemente op klein ondernemings wat ons nie gaan doen nie, bespreek die impak van TGB as dit swak geïmplementeer word deur besighede. Maar vandag gaan ons doen kwaliteit, 'n tamaleekie wat voorheen gesê het vir onderwyser en leder, maar kom ons kyk, as jy hierdie videoetjies gaan deurkyk, gaan jy byval vind en dit gaan dit baie maklik gaan. Maar voor ek daar begin, het ek so twee vragies wat ek wil vra. Die een is vir Pieter en die een is vir Hendrik wat ek gaan vra. Kom ons begin gou daar maats. Ek gaan gou afsit
Dan vraag ik gauw vir hulle om voor ons vinnig hierdie gedeelte te verduidelik. Pieter, luister, sal jy vir my kan sê, hoe belangrik is kwaliteit produk vir jou as 'n verbruiker? Meneer, ek sal sê kwaliteit produk is baie belangrik, want as 'n produk nie die kwaliteit of waarde heg nie, dan gaan die verbruiker nie weer daardie produk koop of verbruik in by daai onderneming self, meneer, of besigheid. Baie netjies gestel, Pieter, ek myself wil nie 'n produk koop wat nie met kwaliteit te doen het nie. Hendrik, sal jy vir ons kan sê wat beteken of net die akroniem TGB omskryf? Meneer, TGB is totale gehaltebeheer en dit is 'n geïntegreerde stelsel wat reg deur die organisasie gebruik word om die kwaliteit van produkte en dienste te verseker, meneer. Pieter, baie mooi gesê daar. Kom ons gaan na die lesie toe en dan kyk of ons hulle die waarheid gepraat het daar volgens. Maats, ek vang net gauw vas. Kom ons hardloop na die gedeelte toe daar. Dan kyk ons gauw hierso. Maats, hierso sien julle, ons gaan vandag hierdie motor maak. Hy is 'n baie mooie motor, ons gaat hom maak. En ons wil die beste gee vir ons klant. Nou kom ons kyk, hou hierdie motor in hoofstuk 1, wat ons vandag doen, en hoofstuk 2, baie mooi in gedagte, want ons gaat hom maak, en daar gaan niks verkeerd wees met hom, as ons klaar wees hier. Hendrik, jy kan hom kry as ons klaar is, maat. Ons wil nie, hé, dit moet gebeur. Dit was die Ford Cougar, maat, dit was die Ford Cougar. En aan die een kant is die Samsung Note 7. Kyk wat gebeur as kwaliteit nie reg toegepas word nie. Kom ons kyk gou. Dis die Ford Cougar. Kom ons kyk na die volgende ene. Dis die Samsung Note 7. Slaan hy aan die brand. Verbeel jou maat. Dit is ons besighede daardie. 'N probleem. Kom ons kyk, wat is die konsepte? Gehalte verwys na goedere en dienste wat spesifieke behoeftes van kliënte bevredig. Gehalte verwys na goedere en dienste wat spesifieke behoeftes van kliënte bevredig. Kom ons gaan na die volgende ene. Gehalte beheer verwys na inspeksie van die finale produk om die vereiste standaarde te verseker. Hierdie konsepte is verskriklik belangrik graad 12. Julle moet hierdie konsepte baie goed onder die beeld ken en dit baie goed vasaanhou, want dit word gereeld gevra in meervuldige keusevra en ook die verskille. Kom ons kyk. Gehalteversekering verseker nakoming van vereiste standaarde in elke stadium van proses. Gehaltebestuur verwys na tegnieke, metodes en gereedskap nodig om gehalteprodukte te lewer. Ons kyk na die volgende konsepte. Gehalteprestasie is die assessering en analise van goedere en dienste om prestasie van 'n onderneming te meet. Dis 'n mondvol, maar ons gaan dit lekker verduidelik. Die SABS, Suid-Afrikaanse Bureau vir Standaarde, is die liggaam wat standaarde stel en produkte, prosesse evalueer. Kom ons kyk. Die ISO 9001 verskaf die riglyne vir daardie gehaltebestuur. TGB, dit wat Hendrik nou gesê het, is die voortdurende verbetering op goedere en dienste. Elke werker is verantwoordelik vir 'n optrede. En maats, ons gaan hierdie TGB nou lekker kort vat en alles insluit daar. Kom ons kyk. Ons het gesê, ons gaan hierdie motor maak. Baie belangrik, om hierdie motor te maak, moet ons verstaan wat is totale gehalte bestuur. Ons wil 'n klimaat skep, maats, 'n klimaat skep, wat daar is voortdurend verbeter om die behoeftes te bevredig van die kliënt.
Hij moet terugkomen om weer te komen koop. Hij moet by word of mouth, moet hij kan sê wat er dienst geleverd is, hoe die kwaliteit geleverd is. Ons soek nie, ons soek minimale defecten wat plaatsvindt in die maatschappij. Want elkeen doen sy deel. Dat wil sê TGB het te maken met die voortdurende verbetering om die behoeftes te bevredig, daar die specifieke behoeftes, kwaliteit. Daar moet een klimaat geskep word. Kom ons gaan verder. Om dit te kan doen, moet ons kwaliteit specificeer. Kom ons kyk. Kwaliteit is een specifieke behoefte van die klant wat bevredig moet word. Specifiek. Om dit recht te krijgen, moet ons die volgende doen. Besef dat elke departement moet samenwerken om daar die kwaliteit te krijgen, om daar die TGB klimaat te skep. So gehalte prestatie is waar alle departementen moet samenwerken om die standaarde te behouden. Kom, ons gaan verder. Wat moet nou gedoen word? Ons moet, om daar die motor te maken, onthou ons maak daar die motor, om die TGB, om daar die motor te maken, om die kwaliteit te krijgen, om die klimaat te skep, om daar die behoeftes te bevredig van daar die cliënt, moet ons gehalte bestuur toepas. Dit wil sê, die methodes wat ons gaan gebruiken, die technieken wat ons gaan gebruiken, die grondstoffen, die personen, die deskundiges of die vakmanschap, die machinerie wat ons gaan gebruiken, gaan een belangrijke rol spelen in die klimaat wat ons skep ten opsigte van TGB. So gehalte bestuur verwijs naar die methodes, technieken, grondstoffen, vakmanschap, machinerie bijvoorbeeld, wat ons gebruikt. Maar het gaat niet net oor die departementen nie. Ons gaan nou baie belangrik om kwaliteit in al die funksies toe te pas, is daar sekere aanwijzers wat ons gaan sê, ons is op die rechte pad, ons is op die verkeerde pad. Dit wordt genoemd in graad 10 en 11 het julle baie die besigheidsfunksies gedoen. Ek het sommer daar een akroniem geskryf, ABOMF, triple A, P, B, O, M, F. So julle maats kan nog onthou, dat jy kan in enige orde sê die A's, algemene bestuur, administratieve funksie, aankoopfunksie, produksiefunksie, bemarkingsfunksie, openbare betrekkingsfunksie, menselijke hulpbronnenfunksie en financiële funksie. Kom, ek sê dit weer oor. Algemene bestuur, aankope, administratief, produksie, bemarking, openbare betrekkingen, menselijke hulpbronnen en financiële funksie. Kom, ons gaan verder, maats. Om al hierdie aanwijzers, gehalte prestatie, gehalte bestuur, TGB te skep, daar die kwaliteit te verseker, moet daar twee dingen ook plaatsvind. Jy het gesien wat met die Ford Kuga gebeur. Jy het gesien wat met Samsung Note 7 gebeur. Slaan aan die brand. Ons wil niet dit met onze motor heen nie. Klante moet kan terugkom. Ons wil daar die behoefte bevredig. Gehalte beheer moet plaatsvind. Dit wil sê, ons inspecteer die finale product en controleer die grondstoffen. Dit is gehalte beheer. Wat is gehalte versekering? Ons inspecteer niet net die finale product nie. Ons inspecteer dit tijdens en na die productieproces. Ons soek geen defecten nie. Minimum defecten. Dat is wat ons wil hee. So kom ons kyk die verschil tussen die twee. Kom ons kyk net. Kwaliteit beheer en kwaliteit versekering. Dit is gemik op een product. Kwaliteit versekering is een proces. Ek sê hierdie gedeelte baie kort. Ek gaan nou die grotere weergawe gee. Dit is makkelijk om te onthou. Kwaliteitbeheer is reactief. Wat bedoel ik met reactief, maats? Hulle doen, wanneer daar iets gebeurt, maak sien hulle die fout. Dit is reactief. Proactief, dit is waar min defecte in kom. Hulle keer dat daar nie foute naar voren kom nie. Kwaliteitbeheer is een lijnfunksie. Kwaliteitbeheer is een lijnfunksie. En kwaliteitversekering is een personeelfunksie. Kwaliteitbeheer vind foute, kwaliteitversekering voorkom foute, geen defecte nie. Kwaliteitbeheer het te maken met toetsing, kwaliteitversekering het te maken met kwaliteit auditering. Kom, ons doen hom in detail. Gehaltebeheer
is die inspectie van die finale product. Gehalteverzekering wordt tijdens en na die productieproces uitgevoerd om te verzekeren dat die vereiste standaarden bereikt moet worden. Elke stap wordt gedaan. Nou, verbeel jullie als dit, het Ford Kuga dit recht gedaan? Het Samsung Note 7, Samsung dit recht gedaan? Hulle het dit niet toegepast nie. Ergens het daar fout gekom. Dit sluit die instel van tekens en meting van prestatie en die neem van rechtstellende maatregels in. Dit verseker dat elke proces gemik is daarop om die product die eerste keer recht te krijgen en te voorkomen dat foute weer gebeur. Dus die controlering van rouwmateriaal, werknemers, machinerie, het te maken met gehaltebeheer, gehalteverzekering, die inbouw van gehalte, eerder als die controlering van gehalte. Wat is die voordelen, maats, van een goede bestuurstelsel? Wat is die voordelen? Maat, als jullie nou die sketsje gezien het wat ik gedoen het daar, dan gaan dit gebeur. Dit verhoog klanten tevredenheid. Doeltreffende gebruik van hulpmiddelen en tijd. Verhoogde productiviteit door goede tijdsbestuur en die gebruik van hulpmiddels van hoge gehalte. Constante verbetering van producten en diensten. Dit verhoog die kansen voor die bereiking van die ondernemingse doelwitte, die verbetering van werknemerse vaardigheden en kennis door voortdurende opleiding. Nou maat, baie belangrijk. Hoe kan die gehalte van prestatie bijdragen tot die succes of mislukking van een bezigheid? Ik heb die functies genoemd. Want als jullie hierdie vragen krijgen, ik ga vir julle nou een tip geven. Algemene bestuur het te maken met topvlak, strategische beplanning. Financiën, eie kapitaal en geleende kapitaal, verkryging van fondsen, aankopen. Ons moet naar die rouwmateriaal, die rechte, julle het gekry in die aankoopfunksie, aankoop van die rechte materiaal in die rechte tijd, rechte plek, julle ken nog die, so moet nie julle graad 10 boeken en graad 11 leermateriaal weggooi nie, dit pas. Die correcte kwaliteit om daar die motor te maken, die rouwmateriaal, die vakmanschap, alles die. Productiefunksie, die omschepping van die rouwmateriaal in die finale product. Openbare betrekkingen. Denk jullie die Ford Cougar Company het een goede beeld gehad toe dit gebeur het? Denk jullie Samsung Note 7 het Samsung het een goede beeld gehad toe dit gebeur het? Administratieve functie is die verkryging en die versameling en processering van data. Dat wil sê dit is slechts die bijhou van inlichting. Menselijke hulpbronne, ons wil die rechte personen aanstel om die werk te kan doen. Bemarking, vestig aandacht op je publiek door beschikbare producten en diensten. Kom ons gaan verder. Maats, hierso sien julle, hoe kan gehalte van prestatie bijdragen tot die succes of mislukking van een bezigheid? Hierso sien julle die succes en hierso sien julle die mislukking. Algemene bestuur. Succes. Dit skep doeltreffende missie en visie. Hierso sien julle afwezigheid van missie en visie. Maats, kom ik leren vir jou net een ding hierso. As hulle vra die succes en mislukking hierso, al wat jy leer net die successe. Want wat sien jy aan die andere kant? Die mislukking is net die teenoorgestelde. Kom ons kyk gauw. Skep doeltreffende missie en visie, afwezigheid van missie en visie. Strategische planning is gedoen, geen strategische planning nie. So jy leer net die successe, dan ken jy die mislukkings, want die mislukkings is die teenoorgestelde. Kom ons kyk na finansies. Goed voorbereide begrotings, zwak voorbereide begrotings. Doeltreffende aanwending van fondsen, bijhou van onaccurate financiële records. Belegging van fondsen, beleef fondsen ondoeltreffend. Aankopen, betrouwbare verschaffers, onbetrouwbare verschaffers, mensen. Verhouding met verschaffers, zwak verhouding met verschaffers. Maats, ek gaan nie baie in hierdie gedeelte en ek wil nie op die tip wees. As jy die successe ken, ken jy die mislukkings alreeds, die teenoorgestelde van dit. Kom ons kyk na produksie. Geskikte en goed beplande stelsel. Inherente produksiestelsel. Gereelde kwaliteit beheer. Afleverings is betyds. Hierso by hierdie swak produkte word geproduseer. En ongereelde kwaliteit. Teenoorgesteldes.
Kom eens kijken, openbare betrekking so 'n paar dae. Bou 'n goeie beeld vir die besigheid. Vernietig die beeld van die besigheid. As kwaliteit nie reg gedoen word nie, die beeld van die maatskappy word geraak. Julle kan onthou met die Listerioses, die Enterprise Polonie. Het julle gesien die grappe wat daarna uitgekom het vanweë die beeld van die onderneming wat geraak was. So gebruik Ford Cougar, gebruik Samsung Note 7, gebruik Listerioses, die Enterprise Polonie, gebruik dit as oorspronkelike punte om kwaliteit aan te wys in die eksamen. Bemarking, doeltreffende produkontwikkeling en verpakking, ondoeltreffende produkontwikkeling en verpakking. Kom ons kyk na die laaste twee vandag hierso. Administrasie, doeltreffende gebruik van tegnologie, ondoeltreffende gebruik van tegnologie. Menslike hulpbronne, regverdige keringsproses, onregverdige keringsproses. Kom ons kyk gou hierso. Nou maats, sien julle hierdie gedeelte, die gehalte aanwysers. Algemene bestuur, hoe word sy gehalte aangewys? Baie belangrik, want nou algemene bestuur is die leier in die prentjie. Topvlak bestuur, kommunikeer, stel 'n voorbeeld, verseker dat mense hulle werk verrig. Stel rigting, visie, missie. Jy kan skryf as jy hierdie gedeelte ken. Administrasie, data-invoering en bewaring, tegnologiese gebruik, veilige bewaring van dokumentasie, finansiële funksie, onderhandeling vir rentekoerse, begrotings, behou van finansiële rekords, maats, baie belangrik, hierdie is gereeld in eksamen. Besigheidsfunksies, is die kwaliteit aanleiders, aankoopfunksie, betroubare verskaffers, vereiste hoeveelhede word op die regte plek afgelever, bemarkingsfunksie, wen kliënte deur hulle behoeftes te bevredig, verskeie produkte om meer kliënte te lok. Kom ons kyk net die laaste paartjies nog. Produksiefunksie. Produkte en dienste moet in die laaste moontlike koste vervaardig word om wins te verhoog. Openbare betrekkinge. Implementeer volhoubare korporatiewe maatskaplike investeringsprogramme. Maats, die finansiële funksie van die menslike hulpbronne funksie, goeie werwingsbeleid moet gestel word om die beste persoon te keer, regverdig, verseker dat elke werker opgelei is, ons wil die regte motor maak. Goeie verhoudings met die werknemers moet daarmee gepaard gaan. Bied prestasie aansporings aan vir die personeel. Maats, volgende keer gaan ons die tweede gedeelte van gehalte doen. Moenie wegbly nie. Ons gaan lekker die gedeelte van gehaltebeheer doen. So, ons het nou geleer vandag. Kom, ons gaan net vinnig terug voor ons verder gaan. Wil ek net sê vandag het ons geleer die volgende. Ons het geleer van die gehalteaanwysers. Ons het geleer van die voordele van 'n goeie bestuurstelsel. Ek het uitgewys die gehalte van prestasie. Wat is kwaliteit? Ek wil net hierdie gedeelte doen om net 'n prentjie te skep en dan af te stap. Kom, ons kyk net hierso. Ons wil hierdie motor maak, het ek gesê. TGB is die voortdurende verbetering wat 'n klimaat skep om daardie behoeftes te bevredig. Ons moet weet wat is kwaliteit. Kwaliteit is die bevrediging van 'n spesifieke behoefte van daardie kliënt. Dan het ek gesê om daardie TGB te kry, moet alle departemente saamwerk om daardie standaard te bou. Dit word genoem gehalte prestasie. Dan moet daar, om daardie motor te maak, moet die regte metodes, tegnieke, grondstowwe, vakmanskap, masjinerie moet gebruik word ten opsigte van kwaliteit materiaal. Dit word genoem gehalte bestuur. Om dit te kan doen, moet ons verseker wees dat alle departemente in die aankoopfunksie, in die aankoop besigheidsafdeling saamwerk. Ek het ag genoem: algemene bestuur, aankoopfunksie, administratiewe funksie, produksiefunksie, bemarkingsfunksie, openbare betrekkingsfunksie, menslike hulpbronfunksie en finansiële funksie. Toe ek gesê, dis baie belangrik dat ons tussen twee dele moet onderskei: gehaltebeheer en gehalteversekering. Die ene te maak met inspeksie
en controlering van die finale product en die ander een, gehalteversekering, het te maken met geen defecte nie. Ons doen tijdens en na die productieproces doen ons gehalteversekering, doen ons inspectie daar volgens. So geen defecte nie. Dit was die gedeelte wat ons vandaag gedoen het. Ons wil nie hierdie gedeelte sien aan die einde van die dag, wil ons nie hierdie gedeelte sien wat ons gedoen het nie, waar die motor aan die brand slaan. Ons wil nie dit sien nie. Dit het gebeur met die Ford Kuga, en ons wil ook nie dit sien nie. Dit het gebeur met die Samsung Note 7. So maats, kwaliteit speel een baie belangrike rol. Waarom een besigheid suksesvol is, wanneer een besigheid misluk. So maats, tot volgende keer gaan ons mekaar weer sien. Ek sê dankie, ek is meneer Forbes. Dan sien ons mekaar weer volgende keer vir die tweede gedeelte van kwaliteit. Baie belangrik maats, baie dankie dat u ingeskakel het. Tot ziens, tot volgende keer met die tweede gedeelte van kwaliteit.